Goeiemiddag inkers, Saartjie die Bosveld baby so. Ek hoop dit gaan goed met ieder en elk. Ek het vandag ietsie anders vir julle. Dit is 'n groeiverhaal, so vir die wat 'n bietjie gou bang word. Is hierdie is nou nie vir jou nie. Dan moet jy liewerster nie verder luister nie. Maar hier kom hy nou, vir die wat lus is vir 'n bietjie gril. Die storieetjie se naam is 'n oog vir 'n oog. Dit is meer 'n reuk as enigiets anders wat Wanda laat wakker skrik met die siekwete dat haar groot fout is. Synde 'n verpleegsuster van beroep, weet sy hoe ruik dit as menslike vlees verrot. In 'n hospitaal is dit alledaags en hanteerbaar. Maar nou lees sy in die sogenaamde veiligheid van haar eie huis, in haar eie bed. Daar hang 'n rokerigheid om haar, wat haar sig belemmer. 'n onheilspellende grys wolk begin van haar enkels af op spiraal, alom. Sy wil weghardloop, maar haar liggaam reageer nie op die boodskap van haar brein nie, en sy bly magteloos lê en kyk hoe die grys versmoring al hoe digter en swaarder oor haar toesak. En dan hoor sy dit, onmiskenbaar bekend. Wanda was maar 3 toe Amakoot oorlede is, maar die ritmiese gekap van haar kierie en die dom voetjie wat onwillig agterna sleep as ouma Koot gang afskuifel, onthou sy duidelik, asof sy dit net gister gehoor het. Beroerte het haar eers die gebruik van haar regterbeen gekos en later ook haar lewe. Skielik stop dit. Wanda lê magteloos en luister hoe die deurknop draai en die deur stadig krakerig skreeuend, soos iets uit die hel self oopgaan. Deur die slierte rookwolk sien sy die buitelyne van die krom krippel ou vrou, wat sleepvoet nader aan haar bed beweeg. Steeds kan Wanda nie roer nie. Net haar kop kan daarom so effens heen en weer. Sy voel hoe die angssweet op haar voorkop begin perel, en straaltjies teen haar nek afloop. Die ou vrou kom stadig al skuifelend nader. Die regterkant van haar mond hang verwronge skeef ondertoe. 'n slijmerige gwel hang daar uit tot onder haar kin. Die suur reuk van vrot melk walm vreemd en koud en miwerig voor haar neus verby, toe die ou vrou oor haar buk. Sy voel hoe haar ingewande ruk. Haar mond proe na gal en braaksel, maar dit kom nie tot uiting nie. Ouma Koot kom sit langs haar op die bed. Agter haar hoor sy fladderende vlerke, maar sy sien niks. Toe sy in ouma Koot se oë kyk, vul die smetterig bebloede holtes, waar eens oë was, haar met afgryse. Ouma Koot probeer skewerig grynslag. Sy praat nie veel nie. Kom my ding. Sy gryp klauagtig aan Wanda se arm. Wanda rol van die koue klam reptielagtige aanraking. Die wêreld begin draai. Toe hulle uiteindelik weer tot stilstand kom, het die rook gelig. Hulle is buite. Die skroeiende son van die Boesmanland bak ongenadig fel op hulle neer. Waar is ons, vra Wanda, steeds nie in staat tot beweging nie. Ouma Koot lag hol en lelik. Wel, jy is beslis nie in die hemel nie. Wanda knip haar oë, probeer die son uit haar gesig wegweer, maar ook haar arms lê slap teen haar lyf.
2 kraaie kruis swiepend heen en weer, amper tot teen haar gesig, gaan sit 'n half meter van haar af, hulle aandag stip op haar oë gerig. "Hoekom is ek hier?" vra Wanda beangs. "Omdat jy te mooi is? Te mooi?" antwoord die vrou haar emosieloos. "Dit is mooi meisies soos jy wat maak dat mans soos myne nie hulle gordels tuis kom losmaak nie. Julle steek die vuur in hulle lendene aan en beroof gewone vrouens van hulle huweliksvrede en vreugde." Een kraai op nader en kruis onaards. Wanda probeer haarself wegrem van die naderhoppende swart snavel. Paniekerig spoeg en gil sy gelyk in sy rigting. Sy demoniese swart kraaloogies bekyk haar onversteurd uit alle hoeke. Ouma Koot begin weer holklinkend lag. "Voel jy dit al, die son wat sonder ophou neerskroei, droë gebarste lippe. Proe jy die bloed en sout in jou mond en die kraaie wat wag." Dit is hoe hy my gelos het, die vloeksteen. Die dag daar op die plaas toe ek die tweede beroerte gekry het agter die skaapkraal. My net daar verdood agtergelaat. Hy het gesê ek moet frik en klaar kry. Ek is net 'n las en hy het ook 'n lewe. Hy sien nie meer kans om saam met my op hoop te sit en kyk hoe die lewe by hom verbygaan nie. Vir 'n slet met blou oë en blonde hare, nes die kind hier voor my. En net so sy nou kon ek nie roer nie. Die kraaie was daar, ook net soos vandag, wagtend. Hulle het my oë lewend uit my kop gepik. Ek kon nie skree nie, ek kon nie beweeg nie. Die frank ysterreuk van my eie bloed, die smaak daarvan, gemeng met die sout en sweet in my mond, was verweef met die haat en veragting, wat geleidelik al swaarder aan my siel gerem het. Alles was in 'n dowwe deurskynende rooi waas. Tot dit nie meer was nie, tot albei my oë stukkie vir stukkie in kraaikele ingeswelg is. Die son was ongenadig. Dit het gevoel of ek in 'n vage vuur beland het. Die klipperige aarde onder my het my rou geskaaf en brandwonde in my rug ingekerf. Ek kon voel hoe my vel begin oopbars. Brommers, bye en mure het om my gedraai. Op elke plek, in elke oop gat waar hulle kon inkruip, het hulle ingewriemel. Ek wou mal word van die keertsgeluide in my ore, die kriwelinge in my seer oogholtes, in my neusgate en my ore. Later het dit begin afkoel en ek het besef die nag kom nader. Ek het geweet, gehoop, dat die huismense teen die tyd na my sal begin soek. Ek het hulle gehoor mompel, dowwe stemme wat geleidelik al hoe harder geword het. Hulle het na my geroep en ek kon nie antwoord nie, kon nie sien nie, kon nie beweeg nie, net hoor. Male sonder taal gebid dat iemand tog net om die kraal moes loop, wat hulle ook gedoen het, letterlik enkele tree van my af omgedraai. Ek het in totale onmag gelê en luister hoe hulle weer al hoe verder weg beweeg. En soos wat die laaste stemme en voetvalle met sekerheid letterlik my lewe uitgestap het, het 'n kerkuil se weeklaag onheilspellend deur die nag geklief. Later die nag het die wind al sterker begin waai, soos wat hy net in die Boesmanland kan waai. Ek wou stik van al die sand, die nimmer eindigende kloppende pyn waar my oë ure gelede nog was, het nou koorsagtig my hele lyf vol gelê. O, die vrees vir al wat 'n kruipende en sluipende ongedierte is en die onbeskryflike gevoel van verlatenheid was my metgeselle deur daardie baie donker, baie
Ek het my laaste gesmoorde asem stowwerig vroegmôre uitgeblaas in woede en haat en gesweer my siel sal nie rus voor elke verluister op my pad nie weet waartoe ek moes gaan sodat haar liefdesnesie kan gedei nie. Ouma Koot het weer minagtend na Wanda gedraai. So, hier is ons nou is dit jou beurt, en is amper nag. Hulle gaan jou soek en jou nie kry nie. Alles wat kruip, vlieg en aas gaan aan jou kom knibbel, en jy gaan lewend, stukkie vir stukkie verrot, ten minste dit wat nie verorber is nie. En jy sal onthou van Jakobus wat jy verlei het, Jakobus wat sy vrou in die wrede son agtergelaat het vir dood. Wanda kyk verward na haar ouma. Maar ouma, ek ken nie vir Jakobus nie, ek was maar 3. Maar ouma Koot hoor niks nie. Niks kan by haar vergeldingsdrang verbykom nie. En mooi meisies is volgens haar die begin en einde van alle ewels. Punt. Wanda voel die hysterie uit die krop van haar maag opborrel. Trane loop ongehinderd oor haar wange. Sy het nog nooit in haar lewe so magteloos gevoel nie. Sy gaan letterlik moet toekyk hoe haar liggaam stukkie vir stukkie aan flarde gepik, getrek en gebrand word. Een kraai raak geïnteresseerd in die blinktraan in die hoek van haar oog en pik daarna. Sy gil so hard sy kan en spoeg in sy rigting terwyl sy haar kop wild heen en weer skud. Die kraai hop net 'n tree weg en draai weer om. Daar is nou 5 van hulle. 5. Angs soos wat sy nog nooit voorheen beleef het nie, brand saam met die laaste gloeiende strale van die son in haar verstand vas. En terwyl die sekelmaan vaal en spookagtig oor die semi-woestyn landskap verrys, deurboor die skelroep van 'n kerkuil weer verdoemend die nageter, asof om te sê, hierdie is maar net die begin. Vrees, naak, ongebreidelde vrees, soos 'n kanker in die jong verpleegster. Wanda begin desperaat onderhandel. Met ouma Koot, met die kraaie, met haarself, met God. Sy dink aan alles wat sy al ooit verkeerd gedoen het. Sy smeek, sy doen boete, maak selfs 'n paar omkooppraatjies. Skielik is daar weer 'n geklap van vlerke. Kraai wat skreeuend met mening op haar afpyl. Haar regterarm kry skielik lewe en sy klap woes na die kraai. Sy maak haar oë oop en vang haar selfoon net betyds. Wanda kyk verward om haar rond. Die dag het net begin lig. 6 uur. Haar selfoonalarm het haar van 'n verskriklike marteling gered. Sy vee die kwyl in haar mondhoek met die agterkant van haar hand af en druk die doewy eenkant toe. Haar hande gaan outomaties na haar gesig. Sy voel aan haar oë, haar wange. Vryf in ongeloof oor haar skouers. Haar bed is papnat gesweet. Sy wil flou word van verligting. Dit was net 'n nagmerrie. En dit is genadiglik verby. Sy kan nie help om te wonder nie. Sou dit regtig wees wat met ouma Koot gebeur het? Die hele affære het darm baie werklik gevoel. Wanda dink nie verder aan die nagmerrie nie. Verlig dat dit al was, gaan stort sy en maak klaar vir haar volgende skof by die hospitaal. Met die dat sy haar selfoon van die bedtafeltjie af optel, sien sy dit. 2 pikswart kraaivere reg langs haar kopkussing. Gril ek nou sommer van my eie storie, kan jy dit nou oorvertel?
En die van julle wat hou van Grie-stories, ek hoop julle het hierdie enetjie geniet en 'n wonderlike week vir almal. Ons gesels weer. Tata.